Welkom by ons lesing oor die verskywing van burgerlike kultuur na postmaterialisme. Ons sal ondersoek hoe maatskaplike waardes ontwikkel het en die implikasies van hierdie oorgang. Burgerlike kultuur word gedefinieer deur aktiewe burgerdeelname, vertroue in instellings en 'n balans tussen individualisme en kollektivisme. Dit beklemtoon burgerlike plig en politieke betrokkenheid. Histories, burgerlike kultuur was prominent in na Tweede Wêreldoorlog samelewings, veral in stabiele demokrasieë gefokus op heropbou en ekonomiese groei. Postmaterialisme, aan die ander kant, prioritiseer selfuitdrukking, lewensgehalte en omgewingsvolhoubaarheid bo ekonomiese en fisiese sekuriteit. Postmaterialistiese waardes beklemtoon individuele autonomie, menseregte, geslagsgelykheid en ekologiese bekommernisse. Hierdie waardes het ontstaan uit die ekonomiese sekuriteit en opvoedkundige uitbreiding van die laat 20ste eeu. Belangrike verskille tussen burgerlike kultuur en postmaterialisme sluit in 'n fokus op ekonomiese stabiliteit teenoor lewensgehalte en tradisionele politieke deelname teenoor nie-tradisionele aktivisme. Generasieveranderinge speel 'n beduidende rol met jonger geslagte wat meer geneig is om postmaterialistiese waardes aan te neem as gevolg van groot word in relatiewe welvaart. Ten slotte weerspieël die verskywing van burgerlike kultuur na postmaterialisme breër maatskaplike veranderinge wat deur ekonomiese voorspoed en opvoedkundige vooruitgang gedryf word. Hierdie oorgang beïnvloed politieke deelname, beleidsprioriteite en maatskaplike ontwikkeling. Dankie vir u aandag.